Dis vandag 50 jaar sedert die dood van die Suid-Afrikaanse digter Ingrid Jonker. 'N Halfuur later vind haar werk steeds aanklank by alle mense. Hoewel sy in Afrikaans gedig het, is haar werk ook in verskeie tale vertaal. Daar word geglo dat die uiters talentvolle, maar wroegende kunstenaar in 1965 haar eie lewe geneem het deur verdrinking by 'n ankerbaai in Kaapstad. 'N Gedig opgedra aan haar enigste dogter. Jonker se vroeëre werk het haar eie pyn en wroeging weerspieël, maar in haar latere werk verwoord sy empatie met haar medemens. 5 dekades na haar dood word sy steeds erken as een van die wêreld se mees gevierde digters. Ek dink meneer Mandela dit baie duidelik gestel vir in 'n boodskap gestuur vir die Afrikaners wat 'n boodskap van inspirasie is wat ons moet opgee nie. Haar gedig Die Kind is in 1994 deur Nelson Mandela tydens sy staatsrede as eerste demokraties verkose president voorgelees. The child is not dead. The child lifts his fist against his mother who shouts Africa. The child is not dead. Sy is nie net deur Madiba vereer nie, maar ook deur sy opvolger, Thabo Mbeki. In 2004 het die digter een van die land se hoogste eerbewyse postuum ontvang vir haar bydrae tot literatuur en die stryd om menseregte in Suid-Afrika. Die Kaapstadse Metroraad het ook planne om haar te vereer. What we're trying to do is to name unnamed footbridges that cross Nelson Mandela Boulevard, and so the proposal now to council, which is going to be full council at the end of July, is to include Ingrid Jonker as one of the names for one of the footbridges. Jonker is bestempel as 'n inspirasie vir geslagte van Suid-Afrikaanse skrywers. Ek dink Ingrid Jonker het geweet daar's net een antwoord vir almal in die hele lewe en dit is asseblief net liefde. Dis 'n baie sterk die hooftema, sal ek sê, wat sy oorgeskryf het. Op 'n donker nag in die winter van 1965 het Jonker vermoedelik die ysige water van die Atlantiese Oseaan by 3 ankerbaai ingeloop. Sy was 31 jaar oud. Vanessa Puna, SAK-nuus, Kaapstad.